My naam is Cecilia Bester. Ek is 24 jaar oud. Ek kom van Groblersdal af in Limpopo provinsie. Ek is 'n ontvangsdame by 'n dokter se spreekkamer. Een woord wat my beskryf is verantwoordelik en vasberade en ek hou van nuwe uitdagings. Ek is hier vir Jacobus want sy video het dadelik my aandag getrek toe hy gesê het hy en sy vrou sal 'n pad saam stap sonder dat sy vir een oomblik hoef te dink sy stap die pad alleen, en dit het vir my baie beteken. 'n Boer is 'n boer wanneer hy eerstens goed is in dit wat hy doen en hy moet 'n passie hê daarvoor vir sy werk wat hy doen en ja, hy moet lief wees vir dit wat hy doen. Een ding wat 'n boer van my moet weet is ek hou van eerlikheid. Moenie stokkies omdraai nie. Ek wil weet wat gaan aan. Moenie vir my lieg nie. Eerlikheid is baie belangrik. Die boer moet my kies omdat ek dink ons sal 'n pad saam kan stap. Soos ek net nou gesê het, as ek na die video kyk, dan lyk dit vir my of ons goed oor die weg sal kom en ons kan mekaar aanvul met dit wat ek so ver van hom gesien het. 'n Vrou se rol op die plaas is om na die huishoudelike dingetjies om te sien en nie noodwendig net na die huishoudelike goed nie. Sy moet haar eie ding ook kan doen, maar dinge in die huis is die vrou se rol. Hallo Jacobus, ek hoop dat ons mekaar beter sal leer ken. Jy lyk vir my regtig na 'n baie oulike persoon op jou video en ek dink as ons mekaar nou eers ontmoet, sal ons werklik agterkom of ons oor die weg kan kom en ek kan nie wag nie, ek is baie opgewonde.